As jy al ooit een boek gelees het wat probeer help, dan sal jy weet meeste van die tyd skryf hierdie boeke oor sukses of hoe om sukses te bereik. En wanneer ons die Bybel lees, dan is ons ook geneig om te fokus op die verhale waarin die persoon sukses bereik. Baie keer kyk ons na Jesus se lewe en dan probeer ons om as die perfekte voorbeeld voorhou van wat dit beteken om suksesvol te wees. En ons gaan soek na die gebeure in sy lewe wat dit vir ons bevestig. Ek het hierdie week 'n verhaal oor Jesus se lewe ontdek waarin hy eindelijk misluk. Hy misluk na 'n paar groot suksesse wat hy gehad het. Hy het die storm stil gemaak, hy het 'n besetene genees. En laasweek het ons gepraat oor 'n vrou en 'n dogtertjie wat Jesus gesond maak. Ja, Jairus se dogtertjie wat dood was. En dan kom Jesus in sy tuisdorp Nazareth. En wanneer hy in Nazareth kom, word hy nie regtig ontvang nie. En die Bybel sê hy kon nie groot wonders daar doen nie. En dan vertel Jesus vir sy disippels iets oor wat hulle moet doen wanneer hulle misluk. Jesus sê vir sy disippels, mislukkings is moontlik. Dit is waarskynlik. Julle moet dit verwag. Hy sê vir hulle, net omdat julle in my naam iets gaan doen, beteken dit nie, dit gaan altyd suksesvol wees nie. Dit beteken nie, julle gaan oral met oop arms ontvang word nie. Ons kan maar luister na wat Jesus vir sy disippels probeer sê, want ons mense is geneig om ook suksesse te wil bereik. En ons probeer 'n bietjie wegskram van mislukkings af. Mislukkings is vir ons ongemaklik, want dit beteken iets werk jy uit. Dit beteken ons sukkel in 'n verhouding. Ons sukkel by ons werk. Ons sukkel met ons man of vrou of daar is een of ander iets wat net nie reg uitwerk nie. En wanneer ons die woord misluk gebruik, dan laat dit ons voel asof ons nie iets kan doen aan die saak nie. Daar is nie omdraai kans nie. Daar is nie kans vir regmaak nie. Maar as jy al pannekoek gebak het, sal jy weet, gewoonlik is die eerste een flop. En daarom kan ons maar luister na wat Jesus sê. Jesus sê vir sy disippels, mislukking is iets wat gebeur. Dis nie iemand wat gebeur nie. Hy probeer vir hulle sê, wanneer jy misluk, skud die stof van jou voete af. Jesus sê vir sy disippels, mislukkings is iets wat ons help om ons metodes te verander. Nie noodwendig ons doelwit nie. Want wanneer Jesus in Nazareth nie ontvang word nie, en hy nie eindelijk reg kry om wonders te doen nie, dan stuur hy sy disippels uit. En as hulle uitgestuur word, dan stuur hy hulle uit om daar waar hulle kom wonders te doen, en om die goeie boodskap te bring. Jesus sê ook, mislukkings is 'n sukses, as ons iets daaruit leer. Thomas Edison, die uitvinder van die gloeilamp, het eendag vir 'n verslaggewer gesê, dis nie dat hy misluk het nie, dis nie dat hy al 10.000 maniere gevind het, waarop iets nie werk nie. God geef vir my en vir jou kans, wanneer ons misluk, om weer te probeer. En daarom kan ons maar weer probeer. Daarom kan ons 'n bietjie ontspan, wanneer ons nie die suksesse behaal nie, wanneer ons nie reg kry wat al die boeke sê nie. En as God vir my en vir jou kans gee om weer te probeer, dan kan ons maar vir mekaar ook kans gee om weer te probeer. Hê geduld met jouself en hê geduld met ander mense. En onthou, mislukkings is moontlik, maar dit skep ook nuwe moontlikhede. Jesus, dankie dat U vir ons geleenthede skep in mislukking. Here, dankie dat ons nie altyd en alles suksesvol moet wees nie. Here, dankie dat U daar is vir ons wanneer ons teleurgesteld voel. Teleurgesteld is oor
die examen wat nie nou klaar geskryf kon word nie, of die vakantie wat ons beplan het wat nie nou kan gebeur nie, of selfs ons voel teleurgesteld, Here, dat ons nie kan kerk toe gaan nie. Ons is teleurgesteld, Here, oor ons ekonomie en ons besighede wat weer geraak word deur die nuwe beperkings. En baie van ons, Here, is bekommerd oor ons geliefdes wat siek is. Here, ons kom na U toe in ons teleurstelling. Ons kom na U toe in ons mislukkings. En ons vra, Here, dat U vir ons sal help. Dat U vir ons die nuwe moontlikhede sal skep. Here, wees met ons in hierdie tyd waar dinge onseker en onstabiel is. En help vir ons om in U voetspore te volg. Here, dankie dat ons dit kan bid. In Jesus se naam. Amen.